Aisha sê die polisie is op pad. Hulle sal enige oomblik hier wees. Speel, no! No! Speel me! Wat help dit? Ons weet wie die probleem is, as ons niks oor die probleem kan doen. Dis die eerste stap om 'n oplossing. Wat is die plan om die leerders en die staf te protect? Ons gaan reinforcements inbring, om die skool 24/7 te patrolleer, tot ons die storie uitgesort het. Wie? Want nie een van die guards wat ons gehuur het, het gesien iemand is besig om 'n bande te sny nie. Ek sal polisiebeamptes inbring. Voel dit nie soos 'n inside job nie. Wat doen?